19 April, wat die genade van God in ons lewens uitrig. Dit verander ons klaaglied in 'n lofsang. Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders. Psalm 107 vers 8. Ons reis na die hemel en ons moet die aantreklike sy van ons geloof voorhou. Ons moet nie soos 'n klomp mank roubeklaars al kreunend en klaand na ons Vader se huis optrek nie. Daardie beweerde Christene wat gedurig kla, wat dink dat geluk en 'n opgewekte gelaat sonde is, het nie die ware kenmerke van die godsdiens nie. Diegene wat die natuur skoon aanskou asof dit 'n dooie prent is, wat liewer na dooie blare kyk as om lieflike blomme te versamel, wat 'n droefgeestige behaag in alles skep wat swartgallig is in die taal van die sigbare wêreld, wat geen skoonheid in die valleie met hulle lewende groen kleed of in die berge met 'n lofkroning kan sien nie, wat onvatbaar is vir die blye stem wat deur die natuur tot hulle spreek. Hulle is nie in Christus nie. Kom ons verander hierdie toestand. Probeer al u seëninge tel. U het so weinig oor hulle gedink en hulle was so voortdurend daar, dat u bedroef word wanneer teëspoed en lyding kom. Dan dink u dat God onregverdig is. U herinner u nie aan u gebrek aan dankbaarheid vir al die seëninge van God nie. U het dit nie verdien nie, maar omdat dit dag na dag en jaar na jaar op u toegestroom het, het u dit as vanselfsprekend beskou en u het gedink dat dit u reg was om al die voordele te ontvang sonder om iets terug te gee. Die seëninge van God tel meer as die hare van ons hoof, meer as die sand van die see. Dink na oor sy liefde en sorg oor ons, en mag dit u met liefde besiel, wat nie deur bedroewinge, verhinder of deur lyding uitgeblus kan word nie. As ons maar net die baie gevare kon sien waarteen ons daagliks deur heilige engele beskerm word, sou ons, pleks dat ons oor beproewinge en onheil kla, aanhoudend van die genadebewyse van God praat.